Break it down. Goeiemôre. Gewoonlik is ek die ou wat moet sê goeiemôre, maar vanoggend het Anthony my voorgespring en gesê goeiemôre, goeiemôre Anthony. Goeiemôre Jacques. Dis goed om jou by Perisas te hê. Man, wat 'n voorreg. Nou om julle gou voor te stel, dis Anthony Noble en ek het hom nou al 'n paar keer afgeneem en ek was so beïndruk met nie net sy kuns en sy vermoë en goeders nie, maar al die pragtstories wat hy saam vertel en dit is hoekom ek baie graag ten minste net een keer saam met hom wou gekuier het. Nou julle kan sien die man is druk besig. Anthony, kom ons begin eers so. Wat maak jy? Ek is nou besig om klei te brei. Hierdie is 'n nuwe mengsel wat ek nou mee besig is. Jy ruik sommer daai modder. Ja, modder. dis aarde. Aarde. Dis die aarde self. Ag, Dis hoe hy daar aan die het jy dit. binnekant lyk. Is 'n half wilde klei en 'n makklei. Wat is 'n wilde klei en wat is 'n makklei? So okay, nou voordat ons by dit uitkom, want dit is een van die dele wat ek baie interessant gevind het met wanneer jy besig is met pottery. So Anthony doen pottery. Maar nie net pottery nie, hy skilder ook en dan vertel hy die mees asemrowendste stories terwyl hy dit doen. En ek wil graag in plaas daarvan om nou 'n hele pottery klas te doen vandag, wil ek actually eers by hom hoor, Anthony, wie is jy? Anthony Noble is huidiglik 'n afgetrede onderwyser. Aha. Ek het vir 42 jaar onderwys gegee. Yes. Ek is getroud met een vrou. Met een vrou. Ja, een vrou. Net een vrou. Een vrou. En sy het letterlik vir my toestemming gegee toe ek 'n venue kon kry waar ek my pottebak kon bedryf nie, het sy my toestemming gegee om ons voorkamer te gebruik. Okay, en dit is waar ons nou is vandag. Ja. Ons is hier in jou voorkamer. Wat 'n voorkamer was, is nou 'n pet pottery. Yes, hoor jy. Okay, wat noem jy dit? Perissos. Perissos. Maar Perissos. dit beteken definitief iets. Ja, definitief. Perissos is 'n Griekse woord uit die Bybel uit. Johannes 10 vers 10 wat die Bybel sê die dief het gekom om te steel, verwoes en dood te maak, maar ek gekom dat julle lewe en lewe in oorvloed sal hê. Die woordjie perissos is oorvloed. Aha. En hier's oorvloed van klei op hierdie tafel van jou vandag. En nie net dit nie, maar ek het besef dit was 'n idee. Ek gaan vir jou 'n stukkie gee, dan kan jy brei. Ek wil hê jy moet voel hoe voel die klei en wat ek hier doen. Hierdie is nou een van jou klaargemaaktes. Rowwe klei bakkies. Rowwe klei bakkies. As jy aan die En daar's- buitekant kyk, dan sal jy sien die klei is rof. Aha. Maar tog perfek. Ja, Nou hierdie is verf wat jy gedoen het. ja. Is Nou ook okay, so hier is nou waarheen ek gaan nou met hierdie wat ek jou nou gestop het is. Hierdie klei lyk vir my alhoewel nie hierdie nie, maar gewoonlik weet ek jou klei is alles dieselfde kleur. Maar hier sit jy nou met verskillende kleure, klei hier swart en hier is witterige, daar's jou normale bruin. Hoe kry jy dat dit een kleur word? Okay. Begin eers 'n bietjie little back step. Die klei grawe ek self uit, verskillende plekke in George. Ek werk met hawelose ouens wat weet waar daai klei is en hulle wys my nou die swart klei is agter die Coke fabriek. Die bruin klei is Rosemoor of Bossies Gif. Dis 'n plek in Rosemoor met die naam Bossies Gif. Daar's 'n grys klei in Conville. Daar's 'n grys klei op pad na die mall toe. En al hierdie stukkies klei tel ons op, bring dit huis toe en as hierdie klei gebak is, dan is hy wit soos hierdie streepies hier. Regtig? Ja. Dis Hy nou vir jou brand te sê. Mense kyk gewoonlik na die kleur van die klei. Ek kyk na die eienskappe van die klei. Ek weet my swart klei is 'n lekker klei, my bruin klei is nog 'n beter klei. Ek weet dat my swart klei 'n kort gebonde klei is, terwyl my bruin klei 'n lekker lang klei is. Nou, die Here het 'n sin vir humor. Hy neem jou swart kortgebonde mens en hy sit hom met 'n bruin mens. Goed ingemeng. En hy los hulle met die twee bymekaar alleenlik wanneer die pottebakker die twee neem en die twee aan mekaar brei. Okay, nee, maar wag nou, wag nou, wag nou, wag nou, wag nou. Ek kan nou nie wag hiervoor Jy nie. moet hier brei. Ek gaan nou. Okay, dit is modder, mense, dit Ja, is modder. Okay, kom, ek gaan vir jou dood eenvoudig sê, hierdie is bietjie gross, hoor. Nee, maar ek gaan jou dit sê. Om met klei te werk is morsig. Dit is en is nat en glibberig. Ja, maar luister gou. Mense is gemaak van klei. So as jy morsigheid hier ervaar, mense wat klei is, is morsig. Ek gaan nie sê nie. So nou baie van jou stories, terwyl jy nou so staan en klei meng byvoorbeeld, dan vertel jy nou baie nice vergelykings uit die Bybel uit en goed. Right? Hoekom? Die belangrikste ene is wat ons nou juis nou doen. As jy byvoorbeeld, ek het nou twee stukkies klei hierso, né? Nou het ek gesê, die Here het 'n sin vir humor en neem 'n swart en dan meng jy hulle. Yes, en hy is nou behoorlik gemeng. Ja. Kan jy die swart uit die bruin verwyder? Nee, kan nie. Daar's 'n nie 'n manier nie. Huwelik, en dis 'n huwelik dat jy nie. 'n Huwelik is waar die twee een word. Ja. Dis baie baie skerp. Die twee word een, letterlik. Okay. As ek nou hierdie stuk neem wat ek nou al klaar gebrei het en langer gebrei het, sien jy nie hierdie verskil nie. Hulle het regtig een geword. Hier sien jy nog die verskil. So wanneer hulle hulle eie lewens en hulle eie gedagtes het. Maar jy kan hulle nie uitmekaar uitneem nie. Sny trek hom deur. Ek het nog nooit dit gedoen nie. Dis baie cool. Daar's hy. Yes, check hom net daar. Kyk hoe lekker hy Check hom net daar. Kyk hoe lekker lyk hy nou daar. Nou jy kan nie, as geen manier hoe jy die swart uit die bruin gaan verwyder nie. Nee, jy kan nie. Nee, kan nie. Inteendeel, ek weet nie eens hoe gaan ek hierdie heeltemal gemeng kan kry dat hy soos daai een word. Solank jy daarmee werk. Onthou nou, terwyl jy daarmee werk, word hy deel van jou. Op jou hande. Nommer 1. Nommer 1. Nommer 2, die twee stukkies klei moet albei onderdanig wees aan jou. Ja. So hulle het nie 'n keuse nie, want ek is besig om hulle nou te brei. My mission nou is om daai swart en bruin gemeng te kan kry. En een te maak. En dis gewoonlik nie baie maklik nie. Dit gaan, ek meen jy sit baie meer druk as ek hierin, hoor. Ja. Jeesh. Onthou net, die geheim is hier, albei stukkies klei moet aan my onderdanig wees. Hoorie, ek is jammer, ek probeer regtig luister wat hy vir my vertel en Anthony, ek het my altyd so verkyk en verluister na jou stories terwyl jy besig is om te skilder en goeders. Maar my vriend, ek sukkel vandag want hierdie is in Amerikaanse summer camp terme. Is net dood eenvoudig gross, mense. Dit is net gross. Gross, maar lekker. Want glo my, dis terapeuties terwyl jy wat jy nou doen, is terapie. Hoorie, maar al wat ek kan dink is, hoe gaan ek my hande skoon kry? Baie maklik met water. Met water. Ja, nee, kyk hierdie is. Nou jy bied klasse ook aan. Ja, né? ek bied klasse aan. Mense hoor van ander mense wat van ander mense gehoor het wat ek doen en dan kom hulle. En wanneer jy op die wiel werk, wat die wiel wel doen aan 'n mens, dit ontbloot jou karakter. Is dit? Ja, so as jy 'n gespanne mens is, dan gaan dit op die wiel wys. So hoe gespanne lyk ek vir jou op hierdie oomblik? Op die oomblik, as ek jou moet sê, gaan jy bietjie kwaad wees vir my, gaan ek niks sê nie. Alright, ons probeer meer Maar kontrole. wat jy doen is uitstekend. Okay. Kyk nou gou net, trek die lyntjie deur. Trek die lyntjie deur. Hierdie gedeelte is baie lekker. Kyk nou hoe lyk die klei nou. Yes. Mense, ek dink ek is 'n suksesvolle kleier op hierdie stadium. Maar Hy jy lyk al is- stukke beter. Maar kyk net gou. Die twee regte waar begin een word. Ja. Yes, dit lyk mooi. Ek brei hulle sistemies, Okay. né? Ja, want jy het nou, hoe lank doen jy hierdie nou al? Ek doen hierdie nou al 48 jaar. Okay. So nee, jy het al 'n goeie idee hoe werk. Ek weet wat ek doen. En die lekker van dit alles, ek kan ander leer. Yes. Ja. Want dit baat En dit nie, is jou hart. Ja, dit baat nie. Ek het al hierdie kennis en inligting en ek hou dit vir myself nie. Ek moet dit met die wêreld om my deel, sodat ander hierdie wysighede kan kry. En as ek dit met ander deel, is dit vir my meer waardevol as enigiets anders. Kyk nou gou. Yes, hy word al hoe meer en meer en meer. Een. Nou wat gebeur as jy hierdie klei nie heeltemal perfek meng nie? Okay, as ek dit nie heeltemal perfek meng nie, dan gaan hierdie stukkies uitstaan. Okay. Is dit 'n slegte ding? Nee, nie noodwendig nie. Dit hang net van my af. Okay. Hoe ek dit gaan gebruik. Ons gaan ek wil net gou my hand gou. Okay. Ja, want ons albei se hande is nou lekker vuil. Dis nie vuil nie, dis net vol klei. Vol klei. Ja. So nie vuil, daar hoor julle dit. Dis nie vuil nie, dis vol klei. Kyk nou hier, né? Sien jy wat ek hier het? Hier is die swart klei wat gebrand het. Dis die bruin klei. So daai is nie verf nie. Dis nie verf nie, dis klei. My jene. Dis die klei soos hy hier lyk, waar die bruin klei is, gaan hy donkerder bruin wees. Die swart klei word wit. En dit is dan nou wat die hitte Wat die aan hitte dit aan die doen. klei doen, ja, dit verander. Onder is my naam. So basies wat ek hierdeur wil sê is, elkeen van ons dra 'n naam. Die vraag is wie se naam is op jou? Ek gaan nie nou sê nie. Okay. Jy behoort te weet. Maar hierdie stukkie klei, hierdie pot, sal nooit herhaal kan word nie. Die patroon wat hy dra is uniek aan hom. Die patroon wat hierdie stukkie klei langs my het, is uniek. Soos hierdie stukkie klei, hy is uniek. Né? En die pottebakker is besig met jou en soms maak dit glad nie sin nie. Dit gaan En nie dit sin voel maak asof er niks iewers heen gaan nie, want as jy vir my sê hierdie stuk ding gaan iets word, dan gaan ek vir jou sê ek kan dit Maar nie glo daardie stuk ding kan iets word as hy by my bly. Né? En ek ken sy waarde. Ek ken sy toekoms. Iemand wat nie 'n pottebakker is nie, sal nooit dit weet nie. Ja. So dis belangrik dat jy Jy by die bly by die regte pottebakker. pottebakker Ja, uitkom. jy bly by die pottebakker. Anthony, ek het vir jou 'n vraag. Werk jy net hierso in jou studio of gaan jy ooit uit na ander plekke toe? Ek gaan uit as ek genooi word. Anthony, ek is eintlik nou 'n bietjie hartseer. Hoekom? Want weet jy wat? Ek wil so graag nog verder met jou gesels, want jy's nou omtrent 'n myn onontginne myn vol stories. En ons kan ook nou net soveel minute op hierdie episode spandeer. Kan ek maar vir mense vertel waar hulle jou in die hande kan kry? Ja, natuurlik. As hulle wil kom vir klasse of jou wil uitnooi Mense om by hulle kan. te kom kuier, want ek kan vir julle dit sê. Van wat ek al saam met Anthony beleef het, is hy die moeite werd om uitgenooi te word en om vir jou te kom stories en vergelykings vertel met sulke klei. Kyk hoe mooi lyk hy sit. Kyk hoe mooi lyk. Kyk hoe lyk my hande. Kom ons kyk hoe lyk hy nou. Net van hierdie. Hey, en hy's volledig. Nee, regtig, amper regtig. volledig Amper gemeng. volledig gemeng. Anthony, verskriklik dankie dat jy het saam met my tyd spandeer het. Ek Ek moet vir jou sê, ek is meer hartseer nou om klaar te maak met jou as enigiets anders. Dis verskriklik baie, baie dankie. Groot plesier. En ja, as ek my keuse kan kry, dan doen ek nog episode saam met Anthony en laat hy net sit en gesels. En ek moet sê, eintlik het ek nou hierdie kleibreiery vandag baie geniet. Baie, baie dankie. En ek moet vir almal sê, kom baie, groete, sien julle 'n volgende keer. En asseblief, maak seker in wie se hande jy is, wie jou vorm en wie met jou besig is. Daar's hy. Dankie. Sien julle volgende keer.